Nou ek weet nie wie van julle is soos ek nie, maar ek is persoonlik baie lief vir 'n paaseier. Veral so ene wat leeg is aan die binnekant. Maar 'n leë paaseier, ek weet nie, daar's iets omtrent 'n leë paaseier wat net baie baie lekker is. Dit het my laat dink aan daai heel eerste Paas Sondag. Met daai disippels so verward moes gewees het. Hulle het absoluut geen idee gehad van wat aangaan nie. Toe Maria Magdalena die eerste een is wat by die graf kom en sy gaan in daai graf in, wat kry sy? Absoluut leeg. En sy is ontsteld, verskriklik ontsteld, en sy hardloop en sy gaan soek en sy gaan roep vir Johannes en vir Petrus en hulle kom ook aangehardloop. En hulle gaan ook in die graf in en wat kry hulle? Dis leeg.